Goedemorgen jullie en baie welkom. Kom samen met mij en kom ons gaan genieten die online dienst. So ons is so blij om vanochtend samen met jullie te kijken en ons vertrouw regtig dat God vanochtend gaan beweeg daar waar jij is. Ons vertrouw regtig dat hij in jou sitkamer gaan beweeg, in jou kombuis, misschien sit jy zelfs nog in jou bed. Ons vertrouw dat God daar gaan beweeg en ons het een verwachting volgens ons sluit ons oor en dan draai ons die dienst aan hier ook. Here, dank je voor die voorreg wat ons volgend het om samen te kunnen komen en u naam groot te maak, Here, en regtig te vertrouwen dat u volgend gaan werken. Ek wil bid, Here, met die nieuwe maand wat ons gaan praat oor groei, dat elke persoon werkelijk dit sal beleef, geestelike groei in hulle levens. Dank je dat die goed is, Here, en dank je dat die volgende met ons wil praat. Ek bid het in Jesus naam. Amen. Oké, jullie, so ek wil net vir hierdie oomblik vat en dankie sê vir elke persoon wat getrou gee. Jullie maak het vir ons moontlik om Godse hande en voete in hierdie tyd te wees en ons waardeer jullie ongelooflik opreg. Hou die skerms nou dop vir maniere hoe jy kan gee. In mijn leven spreekt van die woorden.
vir ewig en ewig. Halleluja op die aarde. Halleluja op die aarde. Halleluja in my hart. Vir ewig en ewig. What a powerful name it is.
can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Online diens, waar je is, in jou bed, by die sitkamertafel, dalk met een kopje koffie in die hand. Ons is so blij, jy kuier saam met ons vandag. Ons is bezig om hierdie jaar saam te reis als gemeente rondom die thema Back to Basics, en hoe meer ons hierdie jaar saam reis en hierdie ding oordink, beleef ek net, ons is bezig met een reis oor waaroor die wandel saam met Jesus reg te gaan. Hierdie maand gaan ons praat oor groei, en vanmorgen praat ons oor die thema gewoontes. Nou, gewoontes het elkeen van ons, jy staan in die ochtend op, hopelijk borsel jy jou tanden, as jy kinders het, maak jy saak hoe oud is jy, hoe oud hulle is nie, jy moet hulle gereeld herinner om hulle tanden te borsel. So, daar is goeie gewoontes, maar daar is ook ongelukkig slechte gewoontes. In hierdie lockdown tyd, denk ek, die meeste van ons het slechte gewoontes aangeleer wanneer dit kom by eet, dat jy eet te veel, jy eet te gereeld. So op hierdie stadium in my eie lewe het ek nodig om weer gewoontes aan te leer, om net weer mader te raak, dat die skaal nie vir my sê, dis eintlik net vir een persoon bedoel nie. So ons gaan praat oor gewoontes en hoe dit moontlik kan lei na groei in my en jou lewe. Ek wil jou nooi om saam met ons vir oggend te lees, Daniël 6 vers 11. Daniël, ek is so dankbaar, my ma het my Daniël genoem, Daniël beteken, God is my regter, en so op een synota, miskien is het nodig om bykie te gaan navorsing doen, oor wat beteken jou naam, want elke keer as iemand jou by die naam roep, dan spreek hy daai woorde oor my en jou lewe. Daniël 6 vers 11, ons lees in die Nuwe Lewende Vertaling, sê die volgende: toe Daniël hoor dat die wet onderteken is, het hy huis toe gegaan. Hy het daar een venster gehad wat oop was in die richting van Jerusalem. Hy het daar 3 maal een dag op sy knie gegaan om tot sy God te bid en om hom te loof, soos hy gewoond was om te doen. Soos hy gewoond was om te doen. Wat sy gewoond is, het ek en jy wat groei bevorder in ons lewens. Net so klein bietjie agtergrond, ek dink ons het groot geword met die story van Daniël en die leeukuil, ons het groot geword met die story van sy 3 vriende, Sadrag, Mesag en Abednego en die 4 oond. Maar baie keer hoor ons hierdie Bybelstories, maar ons weet nie noodwendig altyd wat was die agtergrond nie, of ons het baie keer dit vergeet. Maar hierdie spesifiek, hierdie 4 vriende, is deur koning Nebukadneser in ballingskap weggevoer vanaf Jerusalem na Babel. En nou kom Nebukadneser met hierdie interessante ding wat gebeur het, is hy kry manne uit die Jode, uit die mense wat in ballingskap weggevoer is, om vir hom te begin werk. En dan uiteindelik geniet Daniël en sy 3 vriende ongelooflike guns by koning Nebukadneser. En in ons geleese gedeelte sien ons dat Nebukadneser se tyd het verby gegaan en koning Darius het koning geword oor Babel, en dit het so goed gegaan met Daniël in hierdie ballingskap tyd, in hierdie tyd waar hy en sy 3 vriende as vreemdelinge in Babel is. Hierdie Joodse manne, vreemdelinge, eindelijk
kan ons sê gevangenes, slawe, dat die koning, koning Darius, in Daniel 6 kan jy het gaan lees, wat hom aanstel oor sy hele rijk. Iets soortgelyk aan Josefse story. So met dit as achtergrond, kom leer Nebukadnezar ons eindelijk, as heidense koning, een baie belangrike leierskap les. Dat werk met wat jy het. Hy kon gekies het om sy mense in Babel op te lei en hulle groot te maak in leierskapsposisies, maar hy kies om Jode te gebruik. Hy kies om gevangenes mense, mense wat in ballingskap weggevoer is, uit hulle eie gebied uit dit wat vir hulle bekend is, as gevangenisse gebruik die koning om tot voordeel van sy koninkryk. So ek wil vandag kortliks met jou praat oor drie beginsels wat ons sien in Daniel se lewe. Hoe hy gegroei het en hoe hy uiteindelik die man was wie God hom gemaak het om te wees, maar hoe ek en jy ook vandag kan groei en kan ontwikkel. Want is belangrik dat die 2020 weergawe van ons, wie jy is, beter sal wees as die 2019 weergawe. Die 2020 model moet beter wees as die 2019 model. En ongelukkig die hartseer in die lewe is, we get stuck. Baie keer stagneer ons. En stagneer is maar eintlik maar net 'n ander woord om te sê, ek is besig om stadig aan dood te gaan. So groei is belangrik. Groei in elke aspek van jou lewe, jou emosiemens, jou sielsmens, jou geestelike mens, mens wat jy is, jou wandel saam met Jesus, om gedurig deur constant te groei en te ontwikkel. En as ons hierdie jaar praat oor back to basics, is dit nie rocket science nie. Ons sien drie goed in Daniel se lewe, wat ek en jy ter harte kan neem en ons eie kan maak vandag, wat kan help, sodat ons kan groei, sodat ons goeie gewoontes kan aanleer, om ons uiteindelik die manne en vroue te maak, wat God bestem het vir ons om te wees. So die eerste ding, goeie gewoontes, is word 'n man en 'n vrou van die woord. Ons lees in Daniel 1 vers 19 en 20, nou dis belangrik om weer eens te onthou, ons praat van Joodse manne. As jy 'n Joodse man was, dan het jy opgegroei in die woord, die Torah, die eerste 5 boeke van die Ou Testament. Jy was geleerd in dit. Dit is by jou ingedrul van 'n klein tyd af, van 'n jong ouderdom af. Dit was 'n gewoonte om na die woord te luister en dit te resiteer en dit te kan onthou. En ons sien in Daniel 1 vers 19 en 20 sê die woord die volgende. Die koning het 'n onderhoud met elkeen van hulle gevoer. Dis die Joodse manne wat hy uitgekies het om hom te help in sy ryk. Hy het niemand onder hulle gekry wat die gelyke van Daniel, Hanania, Misael en Asaria, dit was die drie ander name vir Sadrag, Mesach en Abednego, was nie. Hulle is toe in die diens van die koning aangestel. Hy het gevind dat hulle, dis hierdie 4 jong manne, in sake wat wysheid en insig vereis, 10 keer beter was as al die towenaars en voorspellers in sy hele koninkryk. Ek wil vandag, as ons wegspring om goeie gewoontes te bespreek, om te groei, as ons praat van die woord, wil ek 'n waarskuwing rig aan ouers. Ons leef in 'n tyd waar ons baie keer negatief spreek oor die toekoms van Suid-Afrika. Ek het al baie keer hoor ouers hoor sê dat daar's nie 'n toekoms vir my kind in ons land nie. Maar ons sien dit in Daniel se storie, ons sien dit in soveel ander stories in die woord, dat God is nie beperk tot een of ander regering of tot een of ander gesag wat daar aangestel is nie. God is bo dit. En ek wil vanmôre as 'n pa ook van 2 kinders, vir elke ouer, ek wil jou vermaan vandag.
Hou op negatief spreek voor jou kinders en voor ander mense, dat daar is nie 'n toekomst vir ons kinders in hierdie land nie. Want ons toekomst, ons kinderse toekomst, is in God se hand. En ons sien dit in die story van Daniel en sy drie vriende, waar hulle as ballinge, as gevangenskap manne, hier in Babel in 'n vreemde land kom, en God verhoog hulle. En ek glo, my pa het altyd hierdie woorde gesê, you can't keep a good man down. As ek en jy getrou wandel en doen wat die Here sê, gaan God die regte deure vir my en vir ons kinders oopmaak. So hou op die leuen glo, hou op die leuen spreek, dat daar is nie 'n toekoms nie. Want my en jou toekoms is in die hande van die Here. God droom soveel groter drome vir jou kinders as wat ek en jy ooit kan droom vir hulle. En wanneer ons ons kinders leer om Jesus te dien en hom te volg en uitverkoop te wees aan sy saak en sy koninkryk, sal hy die regte deure op die regte tyd oopmaak. Ek is seker, daar is vandag mense wat kyk, wat voor die Here kan eerlik getuig vandag. Ek staan in 'n werk, ek staan in 'n posisie wat ek nie moes gekry het nie, maar God het die deur oopgemaak. Daniel was 'n man van die woord. Hy het groot geword as 'n klein, jong seun, Joodse seun van die woord. En as jy 'n goeie gewoonte wil aanleer, maak seker jy kom in die woord. Ek het laas jaar Januarie vir myself ten doel gestel om meer tyd in die woord te spandeer en met Bible apps vandag tot ons beskikking, ek gebruik YouVersion, dan sê hy vir jou, elke dag wat jy in die woord spandeer, dit tel op. En op hierdie stadium trek ek amper by 200 dae aaneenlopend in die woord. En ek dank die Here en ek beleef die vrug daarvan in my lewe. En baie keer het ons ook hierdie vooropgestelde idee van, hoe moet ons die woord benader? Ek beleef baie keer as ek met mense praat, dan sê hulle, maar ek onthou nie wat ek gelees het nie, weet. Dit is asof hulle een of ander engel verwag om aan hulle te verskyn. Maar raak net 'n student van die woord. Laat die woord spreek woordelik soos water deur jou spoel. En my belewenis is, as ons hierdie goeie gewoonte aanleer, om tyd te spandeer in die woord, dan kom maak God ons nuut. God kom herstel gebrokenheid. Hy kom bedien ons met 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. En een van die belangrikste aspek om 'n goeie gewoonte aan te leer van die woord is, wanneer die vyand kom met twyfel, wanneer die vyand kom met gedagtes wat nie van God af is nie, kan ek soos Jesus in die woestyn sê, daar staan geskrywe. Tereg sê die woord, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, want ons maak nie tyd vir die woord nie. So hoe lyk dit prakties? Hoe lyk daai goeie gewoonte prakties? Nou as mense wat sê, vroegoggend, miskien in die middag en die aand, die Bybel is nie voorskriftelik oor dit nie. Maar maak tyd vir die woord. In my eie lewe lees ek 'n boek deur. Ek het hierdie jaar begin met die evangelies, weer Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Ek was besig met Handelinge. En die woord is 'n onuitputbare myn. In my en jou leeftyd gaan ons hom nooit opgemyn kry nie. Maar wat die woord doen, dit kom gee ons wysheid, dit kom gee ons lewensinsig, dit kom gee ons 'n bloudruk van hoe ons elke dag, waar ons leef en waar ons beweeg, die lewe kan doen. As jy wil groei, maak tyd vir die woord. Kom in die gewoonte om die woord te lees. En die wonderlike ding is, God kom deur sy Heilige Gees, en hy maak hierdie dooie letter, hierdie swart lettertjies op 'n wit agtergrond of wit papier, kom maak hy lewend deur sy gees. Hy kom maak die logos woord, 'n rema woord, 'n gees geïnspireerde, 'n gees vervulde woord. Ten eerste sien ons in Daniel se lewe, hy was 'n man van die woord. Die tweede gewoonte in Daniel se lewe, sien ons
toe die bevel deur koning Darius uitgestuur is, en hy was eindelijk deur ander mense beïnvloed, dat vir 30 dae mag geen ander God vereer word, behalwe die koning nie. Sê die woord, toe Daniel hierdie woord hoor, leef hy nie in vrees en bewing nie, kou hy nie sy vingernaals, krap sy kop nie. Bybel sê, hy het in sy kamer ingegaan, iets van Matteus 6, en hy het tot God gebid. Hy het met die Here gepraat. Wanneer laat jy met die Here gepraat? Het jy 'n goeie gewoonte om met God te praat? En belangrik, en vanmôre, en dis iets wat ek hierdie jaar vir myself ten doel gestel het, om meer met die Here te praat. Meer uit tyd uit te sit, om net met God 'n gesprek te hê. Want terwyl ek vanmôre bid, beleef ek op 'n stadium, moet die Here vir my sê, maar ek wil met jou ook praat. So gebed is nie 'n eenrigting straat nie, gebed is 'n highway. Gebed is waar ek my hart met God kan deel. Maar in my lewe het ek geleer, dat is belangriker om te hoor wat sê die Here, as vir God om te hoor wat sê ek. Wanneer laas het jy 'n vars woord van die Here gekry? Wanneer laas het jy beleef die Here praat nou met jou? Want dis wat gebed is. En deur die praat bou ons verhouding. Deur die praat kom wys hy seker goed uit in my lewe wat hom nie verheerlik nie. En kan ek deur die Heilige Gees binne my dit herstel en kom verander in my lewe. En so groei ek, en so word ek nuut, en so vernuwe God my ook deur gebed, om met God te praat. Miskien sê jy vandag, en laas week luister ek hoe iemand praat, dat ek weet nie om te bid nie. Jesus kom gee ons 'n prototipe in Matteus 6, en jy kan dit gebruik, ons noem het die Onse Vader. Maar soos wat jy praat met jou vriend, soos wat jy praat met jou vriendin, dis wat gebed vir my is. Ek praat met God, ek deel my hart met hom. Ek het al baie keer gevoel, maar ek kan nie dit vir die Here sê wat ek nou wil sê nie. En dan beleef ek net hier binne, in my binneste, dat God weet het klaar. Hy weet, voordat daar 'n woord op ons lippe is, weet hy wat ek en jy wil sê. So deel jou hart, vra die vraag. Ek lees ook die ander dag, 'n WhatsApp boodskap wat iemand my stuur, dat hoeveel van jou gebed verander ander se lewens. En dit het my geruk. Baie keer bid gaan ons gebedslewe net oor onsself, ons eie behoeftes, ons kinders, ons vrou, ons man, ons kleinkinders. Wanneer as jy gebid vir Cyril Ramaphosa? Wanneer as jy gebid vir ons regering? As jy in Middelburg bly, wanneer as jy gebid vir ons stadsraad? Wanneer laas het jy die goed wat dalk tussen jou en God staan, voor hom bely en sê, Here, vergewe my? Daniel het die gewoonte gehad met God te praat. En mag ons die gewoonte aanleer, en as jy dit al reeds doen, hou aan met dit. Maar miskien het jy lanklaas met God gepraat. Miskien het dit tyd geword om net meer die hart met hom te deel. Dalk leef jy en jy dink maar, dis net predikante of sendelinge, of hoe geestelike profiel mense, hoe hier dit ook al wil verwoord vandag, met wie God wil praat. Maar as jy vandag sy volgeling is, as jy vandag 'n man of 'n vrou is, wat Jesus dien, dan leer die woord ons, God wil ook met jou praat. 'N praktiese ding in my eie lewe, ek gaan skryf soms neer wat die Here vir my sê, dag en datum, die 5de Julie 2020, beleef ek, die Here sê dit, en dis ook in my lewe God se stem leer ken het. Ek het geleer dat een woord uit God se mond is beter as 1000 woorde uit 'n mens se mond. God kom gee jou perspektief, God kom gee jou rustigheid, God kom bedien jou met sy vrede, selfs in die grootste storms. Maar vir dit om te gebeur, het ons nodig om met hom te praat.
So het groot geword met die lied, lees jou Bijbel, bid elke dag en jy sal groei. En dis die goddelike waarheid. So ek en jy wil groei, begin het by word een student van die woord, maak tyd vir die woord, maak tyd om met God te praat, maak tyd om jou hart met hom te deel. Jesaja sê, herinner God aan sy beloftes, nie omdat hy vergeet nie, omdat ek en jy dikwels vergeet. En dan die laaste ding, goeie gewoonte om aan te leer, is om die Here te loof, is om hom te aanbid. Ons sien nie net het hierdie Joodse seun, wat kennis gehad het uit die woord uit, en God het hom daardeur wysheid en insig gegee, bo sy jare. Hierdie Joodse balling, het nie net gebid en met God gepraat nie, maar ten spyte van sy omstandighede, wat nie ideaal was nie, hy was 'n balling weggevoer onder heidense koning, uit die Here geloof. Ek wil jou aanraai om in die stort, in die bad, in die kar, in die ry by Absa, die Here te loof. En miskien sê jy vandag, maar hoor jy so die melk raak suur in die kombuis as ek begin sing. Gaan nie daar hoorie. Gaan nie of jy een of ander fluweel sopraan stem het nie. Want God kyk na ons hart. Maar maak tyd. Mag dit 'n gewoonte word in ons lewens om God te loof. Want lof en aanbidding haal die fokus van my en jou af. En ons leef in 'n tyd waar daar soveel fokus is op ons as mense. Mense moet ons tog net raak sien. Mense moet ons tog net hoor. Ons leef in 'n tyd van menseregte en lof en aanbidding kom haal daai van die tafel af. Wanneer dit gaan oor God se grootheid, wanneer dit gaan oor sy heerlikheid. En juis in die tye waar dit nie so goed gaan nie. Juis in die tye waar dit voel maar die gety draai teen my. Dat ek in my lewe kom leer, Psalm 37, verlustig jou in die Here en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. God weet presies wat jy vandag nodig het. God weet presies waar jy gaan, deur in watter seisoen van jou lewe jy is. En wanneer ons in 'n gewoonte leer om hom te loof, om hom te eer, om hom te aanbid, dan skuif dit die fokus van my af en plaas dit die fokus op hom. Die Amerikaanse prediker T.D. Jakes sê eendag iets en ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Hy sê as daar iets was moontlik. Daar is nie, maar as daar iets was moontlik wat God se arm kon draai, dan sou dit lof en aanbidding wees. Ons sien dit in Dawid se lewe. Ons sien dit ook in Daniël se lewe. Nie net was hy 'n man van die woord nie. Nie net het hy tyd gemaak vir gebed om met God te praat nie. Sy lewe is gekenmerk deur lof en aanbidding. In nie ideale omstandighede, as 'n balling in 'n vreemde land, het hy nog steeds die gewoonte gehad om God te loof. Mag ons meer as ooit groei in ons totale mens wees. Mag ons meer as ooit met God praat, sy woord bestudeer, maar mag ons ook meer tyd maak om net te sê, ek wil die Here loof, ja altyd prys, sy lof sal altyd deur in my mond wees, my siel sal hom beroem in die Here, maak die Here met my groot en verhef sy naam. Miskien het jy op 'n plek gekom waar jy stagneer het. Miskien het jy op 'n plek gekom waar jy eintlik besig is om stadig dood te gaan. Ek het vandag gekom om vir jou te sê, God het soveel meer vir jou stoor. Sy drome en sy planne vir my en jou lewe is soveel groter, soveel meer intens as wat ons ooit kan bid of dink.
En hy vra dat ons saam met hom reis. Hy vra dat ons saam met hom wandel. En onwillekeurig as ons dit doen, sal ons groei, sal ons word die manne en vroue wat God ons bestem het om te wees. Hebreërs 5 vers 14 praat van mense met geestes vermoëns wat deur die gewoonte geoefen is. Elkeen van ons sukkel met slegte gewoontes. Maar ek wil jou aanraai in hierdie dag. Kweek goeie gewoontes wat jou sal laat groei in die verhouding met God. Kom ons bid saam. Hemel Vader, dankie vir die voorreg om in hierdie dag Vader te kan. Dankie vir Jesus. Dankie dat Jesus die woord is. En soos wat ons die woord bestudeer en lees, leer ons Jesus beter ken. Dankie dat ons vrye toegang het tot die Vader se genade troon deur Jesus se werk aan die kruis. Dankie dat ons in gesprek met U kan wees elke dag. En Here, dankie vir stemme om U te loof. En mag ons meer as ooit manne en vroue wees wat gekenmerk word ten spyte van ons omstandighede, ten spyte van ballinge in 'n vreemde land. Tussen ek wil die Here loof. Mag U lof altyd deur op ons lippe wees. Here, ek bid vir elkeen wat kyk. Dat ons in 2020 beter weergawe van onsself sal wees as in 2019. Seën ons om 'n seën te wees vir ander mense. In Jesus se mooi naam. Amen. Mag jy 'n awesome week hê. Ons sien uit om een of ander tyd weer saam te kuier. Ek hoop ek het teen daai tyd al 'n bietjie gewig verloor, maar mag die Here ons seën vir ander mense rondom ons. Seën te wees. Bless jou. Mag dit met jou goed gaan.